Kom ons begin maar by die kantoor. Dit is hoe die kantoor se ruit nou lyk nadat ons landsburgers hier deur is. Dit is die winkel langs die kantoor. Daar is absoluut niks oor nie. Dit is hoe dit in die straat verder af lyk. Dit is hoe dit lyk oor kan die straat, daai drankwinkel. Hy is leeg. Hierdie winkeltjie, hierdie lekker goed winkeltjie, Sweetie Pie. Hy is leeg. Dit is hoe dit nou by die hotel lyk. Daai ruit daarbo is uit. Al hierdie ruite hier is gebreek en stikkend. So ja, was 'n plesierige dag in Coligny. Dit is hoe dit hier by die daar en dit is hoe dit die voordeur van die hotel nou lyk. Oorgebly van Coligny liter. Alles geplunder. Alles. Dit lyk vreeslik.